Koning is gebore. Jesaja 9 vers 6 is nie net vir Kerskaartjies nie, maar dit is 'n hemelse aankondiging. 'n Kind is vir ons gebore, 'n seun is aan ons gegee. Kind gebore in nederigheid, maar ook 'n seun van ewigheid af deur God vir ons gegee. Die woord het vlees geword. Nie ons wat na God opklim nie, maar God wat na ons toe neerdaal. Die heerskappy is op sy skouer, nie politiek nie, nie tydelik nie, ewig, regverdig en goddelik. Wonderbare raadsman, sterke God en ook vredevors. Hy spreek nie net vrede nie, hy is ons vrede. Die krib wys na die kruis, die kruis wys na die troon. Kersfees is nie net 'n herdenking nie, dis 'n oproep om voor 'n koning neer te buig. Jesus Christus, die Seun van God, die koning wat vir ewig regeer. Aan ons is 'n seun gegee wat die wêreld met God versoen het. Hy leef nou in elkeen wat glo. 2 Korintiërs 13 vers 5 sê: Ondersoek julleself of julle in die geloof is. Stel julleself op die proef, of is julle nie seker van julleself dat Jesus Christus in julle is nie? Maak seker hierdie Kersfees dat jy Jesus Christus, die koning van die konings, persoonlik ken.